Hallo kinders. Hou julle daarvan om te gesels, boodskappe te stuur of video-oproepe te maak met familie en vriende? Vandag gaan ons leer hoe kommunikasie mense en plekke verbind of hulle naby of ver woon. Kommunikasie is soos 'n onsigbare brug. Dit help ons om met mekaar te praat, saam te werk en belangrike inligting te deel. Kom ons ontdek hoe mense, lank gelede en vandag nog, verskillende maniere gebruik het om in verbinding te bly. Kommunikasie as 'n verbinding tussen mense en plekke. Kommunikasie is hoe mense inligting met mekaar deel, of dit nou deur praat, skryf, gebare of tegnologie is. Mense kommunikeer om mekaar te verstaan, besluite te neem, saam te werk of bloot in kontak te bly. Kommunikasie verbind mense en plekke selfs wanneer hulle ver van mekaar af is. Daar is baie verskillende maniere om te kommunikeer. Vandag gebruik mense telefone, insluitend selfone en landlyne om mekaar te bel. Die internet, e-pos en boodskaptoepassings laat mense toe om vinnig teks, prente of video's te stuur. Briewe en poskaarte is ouer forme van kommunikasie, maar word steeds gebruik veral wanneer daar nie internet is nie. Mense leer en deel ook inligting deur radio en televisie, wat belangrike nuus en opvoedkundige inhoud kan versprei. Kommunikasie verbind plekke omdat dit mense toelaat om met mekaar te praat en saam te werk, selfs al woon hulle in verskillende dorpe, stede of lande. Gesinne bly in kontak, onderwysers leer studente en besighede werk saam oor lang afstande. Goeie kommunikasie bring baie voordele mee. Mense kan vinnig toegang tot inligting kry, noodboodskappe stuur en makliker saamwerk. Dit help ook met leer, veral wanneer onderrig aanlyn of op afstand plaasvind. Maar daar is ook uitdagings. Nie almal het toegang tot telefone of die internet nie. Veral in afgeleë of armer gebiede. Sommige plekke het swak sein of stadige posdienste, wat kommunikasie moeiliker en stadiger maak. Dankie dat jy saam geleer het. Ons het vandag baie geleer en jy het dit uitstekend gedoen. Onthou, elke les wat jy leer, neem jou 'n stappie nader aan jou drome. Bly nuuskierig, bly vriendelik en hou aan ontdek. Tot volgende keer, wanneer ons nog avonture in ons wonderlike wêreld saam verken.